Dis altyd vir my 'n groot voorreg om aan hierdie kant van die kamera te wees en met jou te praat uit die woord van die Here. Ek wil met jou begin gesels oor 'n reeks van psalms. Psalms is een van daardie diep boeke wat absoluut vir jou oopgebreek moet word. Baie mense dink psalms is maar net psalms en intussen is daar so baie dieptes in die psalms dat dit jou siel so sal verryk as jy daarin begin lees. 'N Mens moet eintlik elke dag 'n psalm lees want dit daar breek 'n lied in jou hart los wanneer jy die psalms lees. Nou soos die naam van psalms dit nou ook sê, die woord psalms in Grieks is psalmoi en dit beteken eintlik liedere saam met gesnaarde instrumente. Baie van hierdie psalms is baie lank. Psalm 119 het ietsie in die 170, ek dink 174 verse. Dit moes daarom lang liedere gewees het wat hulle gesing het. Nou vandag se tyd, party mense hou van kort liedjies wat net 2-3 verse of 3 reels het, maar hulle daarom lang liedere daar gesing. Nou ja, liedere. Baie mense dink psalms is net geskryf deur Dawid, maar Dawid, daar word omtrent 73 van die psalms aan Dawid toegedig, van die andere is vir die kinders, die seuns van Korag, en dan selfs Salomo het 1 of 2 geskryf, Moses het 1 geskryf, en dan is daar nagenoeg 50 psalms wat anoniem is. Nou ja, bietjie oor die psalms, die reis saam met my op my reis deur die boek van die psalms. As daar 'n sleutel is wat ek in jou skoot wil gee vandag vir die verstaan van hierdie boek en in jou reis deur hierdie boek, dan sal dit die volgende wees. Wanneer 'n mens Bybel lees, dan moet jou poging wees om Christus daarin te sien. Want hierdie boek wat ons Bybel noem, net vir interessantheid, die woord Bybel is ook 'n woord wat ons vind in die woord biblioteek. Dit is afgelei van die Griekse woord biblios. Die woord biblioteek beteken dan 'n versameling van boeke en dis waar jou woord Bybel vandaan kom, want dis ook 'n versameling van boeke 66 altesaam in hierdie versameling. En wanneer ons hierdie boeke in ons hande het, dan moet ons weet ons het te doen wat ons noem die woord van God. En ek wil vir jou iets oopbreek vandag. Ek wil vir jou die woord oopbreek. Wanneer ons dan psalms lees, moet ons dit so lees, hoe kan ek Christus hierin sien? Die hele boek, die hele Bybel, wys net na Christus toe. En ja, daar praat van skades, van skandes, maar heeltyd is dit genade, Christus. Kom ons begin met psalm 1. En kom ons kyk, hoe kan ons Christus daarin sien? Die Bybel sê, welgelukzalig is die man. Interessant dat hy nie sê die mense nie. Kan mens dalk dadelijk Christus daarin sien? Want daar is niemand wat so welgelukkig en salig is as Christus nie. Kom ons kyk, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Verseker is hierdie psalm vir elkeen geldig. Ons allemaal kan dit vir ons vat, maar is eerste, soos die Engelsman sê, first and foremost, kan moet ons dit na Christus toe vat, want daar is niemand wat so wel gelukkig en salig is as hy nie. Welgelukzalig is die man, enkelvoud, wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Daar is oor die eeuwe niemand wat glad nie in die raad van die goddelose gewandel het, die niemand behalwe Christus, en nie staan op die weg van die sondaars. En nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy sy oordenking, sy vreugde, sy julle begeerte, sy is in die wet van die Here. Hy oordink sy wet dag en nag. Daar is niemand wat aan hierdie vereistes voldoen, behalwe Christus nie. Christus het die wet van God dag en nag oordink. Daarom het hy as 12-jarige seun in die tempel gegaan, en hy het alreeds die skrifgeleerdes gaan leer uit hierdie boek uit. Wow, wat 'n voorbeeld het Christus vir ons gestel om oor hierdie boek te dink, om daaroor te bepeins, om 'n deel van jou wese te maak. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Kom ons streef daarna om soos Christus te wees. Kom ons maak dit ons motto, ons lewe. Ek dink daar is geen groter kompliment wat iemand vir jou kan gee, as om vir jou te sê, ek sien Christus in jou lewe. Hy sal wees, so 'n mens sal wees soos 'n boom, wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie. Alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. Weereens, daar is niemand
wat alles voorspoedig uitgevoer het in die lewe nie, behalwe een man, sy naam is Jesus die Christus, en hy het alles voorspoedig uitgevoer, toe en hy kruis hang, toe voer hy dit voorspoedig uit, en nou kom die B-gedeelte van hierdie psalm, so is die goddelose mense, sien, skielik sit hy meervoud in, mense, so is die goddelose mense nie, maar so skaf, wat die wind verstrooi, en as ek hierdie B-gedeelte kan vat, dan sal ek sê, dit is, vir alle goddelose mense, maar vooral vir een, die goddelose mens, wat die antichrist is, wat aan die einde van die groot verdrukking daar gaan wees, of specifiek deur die groot verdrukking, so is goddelose mense nie, hulle is nie voorspoedig nie, hulle is nie soos 'n boom geplant by waterstrome nie, hulle blare verwelk, daarom sal die goddelose nie bestaan in die oordeel van die sondaars nie. Wanneer die sondaars geoordeel word, gaan die goddelose mense nie bestaan nie, maar vooral die antichrist, hy gaan nie kan bestaan nie. Sien, so moet een mens die Bybel lees. Hoe kan jy Christus daarin raak lees? Vers 6, die Heere ken die weg van die rechtvaardiges. Nou sit hy meervoud en is nie net meer die rechtvaardige man nie. Rechtvaardig is, want een was rechtvaardig, sy naam is Jesus Christus, en nou word ons die rechtvaardig is, die weg van die goddelose sal vergaan. Ja, die pad van die antichrist sal tot niet gaan. Kom ons lees Psalm 2 in hierdie boek van die psalms, en nou gaan jy Christus baie duideliker beginne sien. Eindelijk wil ek sê, die psalms vertel jou van Christus. Wanneer jy op hierdie reis saam met my gaan, sal jy al hoe meer achterkom, dat die psalms Christus besing, en vooral die kruisiging, verbasend hoe die psalms jou van die kruisiging vertel, kom ons kyk Psalm 2, net vir interessantheid, wanneer ek het nou gaan beginne lees, sal jy achterkom, Psalm 2 gaan oor Armageddon, wow, kan het waar wees, dat Psalm 2 oor Armageddon gaan, kom ek lees het vir jou, waarom woel die nasies, en bedink die volke nietige dinge, hy praat nou al reeds van Armageddon, hulle beplan van Armageddon, dis die groot verdrukking, die slag van Armageddon, die laaste oorlog wat hierdie aarde sal sien voor die 1000 jaar vrederyk. Die konings van die aarde, sê vers, hoofstuk 2 vers 2, die konings van die aarde staan gereed, die vorste hou saam raad teen die Here, teen sy gesalfde, met ander woorde, die konings van die aarde gaan gereed maak vir die slag van Armageddon, nasies, oor die wereld heen gaan hulle weermagte, hulle finansies, hulle politieke vermoëns by mekaar gooi, om Christus aan te val, deurdat hulle Jerusalem gaan aanval, maar weet jy wat gaan gebeur, wanneer hulle vergader teen Jerusalem? Jesus self sê die Bybel gaan op die Olyfberg land, in Zacharia 14, hy gaan op die Olyfberg land vir sy wederkoms, en hulle gaan eintlik teen die gesalfde oorlog voer. Dis hoekom hoofstuk 2, 'n profesie van Dawid was, 1000 jaar voor Christus se geboorte, vandag 3000 jaar terug, het Dawid baie van hierdie psalms geprofeteer. Die Bybel sê, hulle hou raad teen die gesalfde. Nou wat gaan hulle doen? Hulle gaan teen Israel probeer oorlog voer, die laaste ene. Laat ons hulle bande stikkend ruk, hulle touwe afwerp. Dis wat die konings gaan sê op die laaste aanslag, wat hierdie aarde sal sien voor die wederkoms. Die eerste georganiseerde aanslag teen God was die toring van Babel. Hierdie ene is die laaste georganiseerde aanslag voor die wederkoms. En wat doen God wanneer hy hierdie goed sien? Kom ons lees die volgende vers, vers 4. Hy wat in die hemel woon lag, die Here spot met hulle. Dis wat die Here doen, want hy is op sy troon. Wie kan God aanval? Baie mense dink hulle kan die Bybel uitfaseer, hulle kan ons ware verhouding met God tot niet maak. Niemand kan dit doen nie. Niemand kan God uit die systeem uithaal, hulle probeer om uit skole uithaal, hulle probeer om uit mense se lewens uithaal. God in die hemel lag vir hulle. Hulle het hulle hand teen die skepper van lewe. En dan sê die Bybel, wanneer hulle so met hom spot, en God vir hulle terug lag, dan sal hy hulle in sy grimmigheid aanspreek, in sy toren, hy sal hulle verskrik. Met ander woord, hy gaan kom, sy wederkomst, die slag van Armageddon, hy gaan hy nasies, wat teen hom oorlog wil voer, gaan hy delg. Die Bybel sê so, en nou kom hy,
in vers 6 en hy sê, ek toch, God en die Vader, God die Vader in die hemel praat, ek toch het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Hy sê, julle wat so vir Jerusalem wil aanval, het jy geweet hulle gaan Jerusalem nog so aanval, sê Zacharia, ach kom ek lees dit vir jou, in Zacharia 14. Jy gaan dit nou so geniet om jou Bybel saam met my te lees, in Zacharia, o, ek is nou eers by Safania, hier Zacharia 14. Hy sê, ek sal al die nasies versamel, vers 2, om oorlog te voer teen Jerusalem. En die stad sal ingeneem, huise sal geplunder word, vroue onteer word, die helfte van die stad gaan in ballingskap, die oorige gedeelte van die bevolking sal nie uitgeroei word, ja, gaan een stikkie, net een derde van die Joodse bevolking gaan nie uitgeroei word, nie. En die Here sal uittrek en die stryd voer teen die nasies. En die dag sal sy voete op die Olijfberg, wat voor Jerusalem lê aan die ooste kant, land, en die olijfpers sal middel deur gespleit word, dis sy wederkoms, Zacharia 14, en hy gaan weer op die toneel verskyn, sê hierdie psalms, die Bybel sê, ek toch het Jezus gesalf oor Sion, ek het my koning gesalf, ek wil vertel van hierdie gebeurtenis, sê die psalmdichter van die besluit, die Here het gesê, U is my seën, vandag het ek U gegenereer, Jezus is voor die grondlegging van die wereld, as seën van God gegenereer, En toe sê God die Vader en Jezus praat met mekaar en God sê vir sy seun in vers 8, eis van my en ek gaan vir jou nasies gee as besitting. Eindes van die aarde, wanneer gaan hierdie gebeurtes gebeur? Wanneer nasies aan Jezus behoort? Wanneer gaan het gebeur? Vandag ontken nasies sy bestaan. Mense ontken Christus. Mense wil met hom niks te doen nie, hê nie. Mense het sekere menseregte, ons leef in die tyd van menseregte, die tyd van demokrasie, menseregte, elkeen het sy reg, maar jy gaan een tyd in tyd aanbreek, wat nasies aan God gaan behoort, aan Christus gaan behoort, en dis niks anders as die vrede reik nie. Hierdie psalm 2 is dan een profetiese blik, duisende jare voor en toe, dit kan dalk op ons voorstoep vandag wees, want dit is al meer as 3000 jaar terug geskryf, wat die duisendjarige vrederik gaan aanbreek en nasies vir Christus gegee gaan word. En nou sê die Bybel, U sal hulle verpletter met die eisterstaf, dis die slag van Armageddon, U gaan hulle verpletter met die eisterstaf, U sal hulle stik en slaan, dit staan ook in openbaring hierdie vers van eisterstaf. En nou kom daar een groot waarskuwing, wat God al 3000 jaar terug geskryf het, vir die slag van Armageddon, vir die konings wat in daai tyd gaan lewe, wat teen Israel gaan oorlog voer. Dit is dalk een van die dae, my vriende. Hy sê vir daai konings, vir daai politieke leiers van daai tyd, vir mense wat in daai tyd gaan regeer, sê die volgende, sien nie nou, die psalms het baie meer in as wat jy gedink het dit in. Die psalms het soveel meer dieptes. Die psalms sê so baie meer. Hy sê, Wees dan nou verstandig, o konings. Laat julle waarsku, o regters van die aarde, dien die Here met vrees, juig met bewering. Kus die seun, met ander woorde, sluit vriendskap met Jesus Christus. Kus die seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie, want gou kan sy toring ontvlam. Welgelukzalig is almal wat by hom skuil. Ja, dit was nou lekker om net Psalm 1 en 2 saam met jou te lees, en te sien, hier staan baie meer in hierdie psalm, as wat ek en jy gedink het. Hier staan in die psalm van Christus, wat wel gelukzalig is in psalm 1. Psalm 2 staan hier van die Armageddon, een slag wat gaan plaasvind, dat hulle vernietig gaan word, dat hulle met die eisterstaf op Brysel gaan word, en dat Jezus gegenereer is, dat die Vader besluit het, hy is koning vir ewig. In hierdie psalm staan een dringende waarskuwing vir die regeerdes wat in die einde van tyd lewe, om eerder met Christus vriendskap te sluit, as om met die antichrist vriendskap te sluit, want as hulle met die antichrist vriendskap sluit, gaan hulle vernietig word. Maar uit hierdie psalms, is nie net vir daardie tye geskryf, dit is ook vir my en jou geskrywe, ons kan ook wel gelukzalig wees, wow, ons kan ook gelukkig wees, en ons wil vandag al vriendskap met Jesus sluit, En dan sluit hy hierdie psalm 2 af, wel gelukzalig,
Psalm 1 begin met daardie groot woord en Psalm 2 sluit met hom af. Wel gelukzalig is almal wat by hom, by Christus skuil. Waaroor gaan die psalms dan? Dit gaan oor Christus. Dit gaan oor dat jy hom jou toevlug moet maak. En wil jy nie vandag sê, ek skuil by u, oor rots van my van die ewigheid, rots van die eeuwe, ek skuil by u. Want ek wil hierdie drie betekeniswoord, wel gelukzalig in my lewe hê. Ek wil wel wees, wel goed, wel, dit is wel met my siel, dit gaan goed met my, ek wil gelukkig wees, en ek wil salig wees, wel gelukzalig is almal wat by hom skuil, wil jy nie vandag sê, Here, ek skuil by u, in my storm maak ek u my skuiling, wil jy nie daar die besluit neem en sê, nogtans sal ek die Here dien, ongeacht wat mense sê, nogtans, soos wat Habakuk gesê het, al sal die vyeboom nie bot nie, al gaan daar geen vrugte in die lande meer wees nie, al het die beeste verdwyn, nogtans, ek wil het uitroep oor jou lewe, om hierdie besluit te maak, om te sê, nogtans, wel gelukzalig is almal, wat by hom skuil, kom ons bid saam, Here, dankie dat u ons skuilplek is, en terwyl ons op hierdie reis deur die psalmboek is, verskillende hoofstukke, wil ons sê ons skuil by Jesus Christus, die rots van die eeuwe, ons maak dit ons besluit, om ongeacht die storms, ongeacht omstandighede en uitlatings van mense, en wat ons familie mag dink of sê, om te sê, nogtans sal ek die Here dien, dis al wat ons sê, want wel gelukzalig is die, is almal wat by hom skuil, u is ons skuiling in hierdie tyd, dankie dat u my vriende vashou, dankie dat u hulle bewaar, dankie dat u hulle toemaak in die liefde hand, ek seën elkeen van hulle in Jesus naam, amen. Moenie een van my uitsendings mis nie, kyk na elkeen van hulle, ek gaan poog om met Godse genade vir jou hierdie psalmboek op te breek, en dit gaan vir jou een splinter nieuwe boek word. Tussen wil ek jou aanmoedig om hierdie twee psalms net weer te lees op jou eie, en te kyk en een bykie notas te maak, vat een biekpen, en skryf een bykie daar in jou Bybel, want anders jy het morgen of oormorgen vergeet, en dan as jy dit vastgeleid, neergeskryf, dan onthou jy dit beter, en die boek, die psalms gaan vir jou een geopende boek word. Baie dankie vir elkeen van julle se liefde, se ondersteuning, se gebede, en as het in jou hart is om ook hierdie bediening van ons te ondersteun, WhatsApp vir my die woord ondersteun, en ek stuur vir jou die detail, en dan wil ek jou ook aanmoedig om ons WhatsApp, of liever ons Facebookblad, my Facebookblad, Kobus du Plessis te gaan like, en ook ons YouTubeblad te subscribe, Kobus du Plessis, tik maar in Kobus du Plessis, en jy sal my vind daar so, ek bedien jou graag met die lewe, God bless you, love you all, tot volgende keer. Bye.